titel as deel van ons reeks van oorgebed, wil ek met jou vanoggend praat oor die krag van gebed. Maar sodra ek dit sê, besef ek, daar is verskillende maniere om dit te verstaan, as ons praat van krag. Ons sou kon sê, daar is 'n potensiële krag, dit sou in 'n gewone batterij kon wees. Die potensiaal van daardie batterij is dat hy krag kan lewer. Maar jy moet hom eers inprop iewers sodat hy werk. En dan is daar effektiewe krag. Dit is waar ons die resultaat daarvan sien, soos met 'n gloeilamp. Ek sien daar is krag, want ek sien die lig. En as ons op hierdie manier onderskei tussen die krag van gebed as potensiaal of as 'n effektiewe krag, gaan my gedagtes na wat ons in Jakobus 5 lees, in vers 16. Wat sê die gebed van 'n regverdige is baie kragtig in sy uitwerking. En is daardie woord uitwerking wat vir my sê, ons het hier te doen met 'n effektiewe krag. Potensiële krag van gebed sê vir my, dit hang eintlik meer af van God, of dis in geheel en al in God opgesluit, daardie potensiaal. Maar die effektiewe krag is wat in en deur ons werk. So vers 16 is in 'n sekere sin 'n antwoord op 3 eenvoudige vrae. Werk gebed regtig? Ja, beslis. Wie bid met krag? Die vers sê, regverdig is. En Paulus, wat 'n groot deel van die Nuwe Testament geskryf het, het baie te sê oor geregtigheid en regverdig is. En ons gaan vanoggend by een van sy briewe inskakel om te lees hoe hy dit vir ons uitpak. Om te vra, die vraag wat eintlik waar ek by wil uitkom vanoggend is, wat laat gebed werk? Eenvoudig sê Jakobus 5 en op 'n paar ander plekke in die Bybel, dat geloof die manier is waardeur ons die krag van gebed ontgin. So met dit in gedagte, kom ons maak ons Bybels oop by Kolossense. Paulus se brief aan die gemeente in Kolosse, ons gaan in die eerste hoofstuk lees, van vers 9 tot 12. Paulus bid vir die gemeente, dat hulle gevul word met die kennis van God, dat hulle daardeur kan volhard, en dat hulle met blydskap dankbaar is. Ons gaan so gedeelte vir gedeelte vorder deur die teks. Vers 9 begin Paulus 'n nuwe gebedsversoek, sou ons kon sê. Hy het reeds in vers 4 begin praat waarvoor hy bid, en daarom het ek die aanhaling, of dan nou die verwysing na vers 4, ook bygesit. Dan lees dit soos volg. Daarom dan, van die dag dat ons gehoor het, van julle geloof in Christus Jesus en die liefde wat julle vir al die gelowiges het, van toe af hou ons nie op om vir julle te bid nie. Eers net tot sover, spreek vir ons van 'n paar verhoudings wat hier in Kolosse aan die gebeur is. So Paulus ken nie persoonlik die gelowiges van Kolosse nie. Hy het nie besoek afgelê aan die gemeente nie. Epaphras, wat in vers 7 genoem word, het tot bekering gekom, tot geloof, onder Paulus se prediking in Efese, die nabye stad. En Epaphras neem toe die evangelie terug na sy tuisdorp Kolosse. En dis hoe die gemeente toe dan nou geplant is. So Paulus skryf hier van dat hy gehoor het van hulle geloof. Hy het nie self die gemeente geplant nie, hy het net die berig van hulle geloof gehoor. En daarom skryf hy, ek hoor hiervan. Julle geloof en julle liefde vir al die ander gelowiges. En daarom bid ek vir julle. En dit spreek dan vir ons van, hier is 'n geloofsverhouding. Dis nie sommer net, hy ken hulle persoonlik nie. So iets net oor Kolosse is dat, dis 'n pluralistiese stad, 'n gemeenskap. Daar's 'n groot klomp verskillende gelowe in die stad teenwoordig. Ons sou kon dink aan die moderne Europa, vol verskillende, van New Age tot astrologie. In daardie tyd was daar ook nog die Romeinse en die Griekse gode wat hulle aangehang het. In Kolosse is daar al hierdie invloede wat op die gelowiges inwerk, van Romeinse en Griekse gode tot die maniere wat hulle probeer sin maak uit die lewe. En die probleem was dat vir hierdie gelowiges, hulle het hulle begrip verloor van God se nabyheid. Hulle het hom op 'n afstand gehou. En hulle het gesê,
die Here is daar ver, so ons moet hierdie tussenin ruimte vul met 'n klomp goed. Klomp pogings om as tussenganger op te tree. Hulle het gemis dat eenvoudig deur gebed kan jy naby aan God kom. So daarom sê Paulus, ek bid dat julle geloof in Jesus Christus sterker groei. Ek lees een van die kommentaar, David Pawson sê, Paul could commend the church for their signs of faith, but he was not impressed with what Epaphras told him about their doctrine. So Paulus hoor van hulle geloof, maar hy kom achter, daar skort iets met hulle oortuigings of opvattings, want hulle maak het vol met 'n klomp ander goed, klomp pogings om as tussenganger hierdie leemte tussen hulle en God te vul. En daarom vervolg hy dan sy gebed met vers 9. Ons bid dat julle vervul mag word met die volle kennis van Godse wil deur al die wysheid en insig wat God gee. So hier is sy gebedsversoek. Ek bid dat die Here julle deur sy gees sal vul. Dat hierdie leemte wat julle tussen julleself en God skep, dat die gees dit volmaak met die volle kennis van God en van sy wil. Dis nie sommer jou eie pogings nie, dis nie in boeke alleen opgesluit, jy hoef nie ene van die spesifieke kursus te gaan loop nie. Nee, dis die gees waar dit kom. Alexander McLaren skryf, God does not lecture us into faith. Dis nie 'n lesing wat jy hoef by te woon om in geloof ingesluit te word nie. He blesses us into it. Met die gawe van sy gees en die wysheid en die insig wat sy gees bring. Paulus se gebed vervolg dan verder as hy bid, ek bid dat julle 'n lewe lei wat die Here waardig is en om in alles tevrede te stel terwyl julle vrug dra deur elke goeie werk. So daar's 'n uitkoms waarvoor Paulus bid en as daardie uitkoms posvat, dan is daar 'n klomp gevolge. Die kennis van God wat hulle lewens vul bring dan hierdie gevolg dat hulle 'n lewe mag lei wat waardig is vir die Here en om hom in alles tevrede te stel terwyl ons vrug dra. So een van die kommentaars sê geloof moet in hulle goeie werk sigbaar word as 'n bewys van hulle geestelike groei, as 'n bewys van dit wat die Gees in hulle doen en deur hulle. 'N Volgende gevolg wat nou uit Paulus se gebed voortvloei is dat hulle groei in die kennis van God. Eugene Peterson sê oor die brief Kolossense se spesifieke fokus op die heerlikheid van Jesus. Anyone who hears the full story of Jesus and who learns the true facts of his life and teaching, crucifixion and resurrection, they know instinctively that they are dealing with a most remarkable greatness. En dis wat Paulus bid vir die gelowiges in Kolosse. Soos wat hulle kennis van hom groei, dat hulle beïndruk en eintlik verander word deur hierdie most remarkable greatness, sodat in hulle lewe 'n voetspoor en 'n stempel afdruk. Vers 11 vervolg dan met nog 'n gevolg, deur die mag van sy heerlikheid, dat julle al die krag ontvang om geduldig in alles te volhard. Die Message vertaal vers 11, we pray that you'll have the strength to stick it out over the long haul. Not the grim strength of gritting your teeth, but the glory strength that God gives. Die verskil tussen hierdie twee kragte is vir my, dit wat ons by die Olimpiese spele met die gewigoptellers sien, wat sy tande knars om hierdie swaar gewig op te tel, teenoor wat ons miskien in die vreugde van Dierkes du Plessis gesien het, dat hy hierdie die oorwinning eintlik net kan vier, uit genoeg geoefen, uit genoeg gedoen, en dan hierdie glory strength kan hy beleef. Sommige net 'n prentjie, ek weet nie veel van Dierkes du Plessis se geloofsoortuigings nie, maar sommige net vir my 'n lekker prentjie. Hierdie verskil tussen kners op jou tande tipe krag teenoor hierdie heerlikheid van ek het oorwin, ek het my voorbereiding gedoen, ek het die geveg geveg en ek het oorwin. Nadat Paulus hierdie uitkomste in sy gebed deel en hy praat van die gevolge daarvan, gee hy ook 'n opdrag. Hy sê, met blydskap moet julle die Vader dank, omdat hy julle geskik gemaak het om deel te hê
aan die heiliges se erfdeel in die lig. Weer uit die message wil ek saam lees. It is strength that endures the unendurable and spills over into joy, thanking the Father who makes us strong enough to take part in everything bright and beautiful that he has for us. Paulus sluit sy gebed af met hierdie samenvatting van ongeag wat in my omstandighede aangaan, ongeag wat met my gebeur, ek is deel van hierdie familie van heiliges, hierdie geloofsgemeenskap. So ons sou kon sê, dankie Paulus, het is lekker om deel te wees van hierdie familie. Het is lekker om deel te hê aan die heiliges se erfdeel in die lig. Maar hier sit ook sommige van ons vanochtend, wat sê, my omstandighede is vir my te swaar, ek is al raad op. Ek denk sommer aan my eie twee kinders en die uitdagings wat hulle het. Dit verskil waarskynlik heeltemal van die uitdagings wat jy in jou lewe het. Met jou kinders of jou bejaarde ouers of jou kollegas of jou vriende. So ek wil vanochtend Paulus sy gebed bietjie gaan lyf gee met een van Jesus se wonderwerke. Hierdie prent op linkerkant is 'n skildery van Raphael wat hy van Jesus se verheerliking geskilder het. Ons lees van die toneel in Markus 9. So in twee dele skilder hy dit. In die boonste deel is daar Jesus in die wit helderheid, saam met die twee profete Moses en Elia, en dan die drie disciples wat by Jesus is, op die berg. Maar dan laar af teen die berg is 'n klomp skare, waaronder die ander disciples, die rest van die disciples wat nie saam met Jesus op na die berg is nie. En as 'n pa wat sy seun bring, wat deur 'n dowe en stom gees in besit geneem is. So sien hierdie tonele, dat in die verheerliking van Jesus en die disciples saam met hom, is hy eintlik afwesig uit die toneel daaronder. Ja, die disciples staan tussen die skare, en die pa wat sy seun gebring het, het hulle kom vra, disciples van Jesus, kan julle nie iets vir my seun doen nie? En die disciples kon nie. En dan is daar die klomp skrifgeleerdes en die res van die skare, want hulle begin kommentaar lewer op wat hulle hier voor hulle sien. So in hierdie toneel is daar 'n ontmoeting van 'n pa met sy seun, wat sy kind bring. Die dilemma is, Jesus is in daardie oomblik afwesig. Hy is op die berg. En die disciples kan nie iets doen om die seun te verlos nie. Wanneer Jesus dan wel opdaag, en hy vra die pa uit, hoe lang gebeur dit al? En dan sê die pa van kleins af, die gees gooi hom in die vuur en allerhande akelige dinge. En dan kom hierdie woorde in vers 22, die pa wat sê, Jesus, as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons. En Jesus vra hom toe, as u kan, alle dinge is toch moontlik vir iemand wat glo. En onmiddellik roep die vader van die kind uit, ek glo, kom my ongeloof te help. En met hierdie belydenis bring Jesus dan uitkoms en hy skenk die genesing. Die pa stap vreugdevol waarskynlik weg. 'N kind wat jare lank aan 'n toestand gelei het, is genees. Vriendin, ek wil vanochtend voorstel, met hierdie twee, met Paulus se brief en met die genesing van Jesus, van die seun, dat die krag van gebed lê in geloof en in gemeenskap. Dis die twee bene waarop ons staan as ons bid met die effektiewe krag van gebed, sodat dit 'n uitwerking het wat volgens die Here se wil is. Vir oomblik stil staan by geloof. Dit wat ons in vers 23 hoor, wat die pa sê, ek glo, maar kom my ongeloof te help. Aanvanklik het ek gedink, dis geloof en ongeloof, dis twee teenpole.
Maar meer ek gaan bestudeer het, wat gaan eintlik hier aan, is meer kleurryk as dit. Daar is die ongeloof van ontkenning, daar is nie een God nie, sê iemand, maar aan die ander kant is daar die veelkleurige vlakke van geloof, wat soms twyfel ons, soms is ons onbewus van wat God kan doen, of soms tree ons net uit onkunde op. Dit is nie een afwesigheid van geloof nie, dit is dalk gebrekkige geloof. Maar vriende, wat vir my geruststellend is, is dat selfs swak, wankelbare geloof is ook geloof. En dis vir die pa van hierdie seun bely by Jesus. My geloof is swak, Here. My geloof is wankelbaar. As u iets kan doen, sê hy uit 'n onkunde van wat God regtig kan doen. God kan genesing skenk. En die pa moet dit net sien om dit te laat gebeur. So as ons sê geloof is een van die sleutels tot die krag van gebed. Wil ek vashou aan hierdie bewustheid van swak, wankelende geloof is ook geloof, want ons Here neem daar die garingdraad van geloof en hy verweef dit in 'n narratief van verlossing, van genesing, self net 'n garingdraad van geloof. Op het tweede vlak lê die krag van gebed in gemeenskap, in jou verhoudings met jou naaste en met vreemdelinge, jou verhouding met jouself en belangrikste, jou verhouding met God. So binne hierdie gemeenskap leef ons as gelowiges en ons gaan verken en ons gaan gaan verken wat God vir ons gegee het en ons gaan kyk, hoe ver neem God my, waantoe lei hy my, waantoe stuur hy my. Dit is 'n ryk tapisserie, wil ek amper sê, van plekke waarheen die Here ons neem in ons verhoudings. En daarom is ek so dankbaar om in hierdie gemeente deel te wees van 'n familie van gelowiges. Want hier is 'n selgroep waarvan ek deel kan wees, wat my ondersteun, wat my vriende geword het, wat eintlik maar soos familie geword het. Dis hulle saam met wie ek my kinders groot maak. Dis hulle by wie ek afpak oor iets wat in my familie gebeur het. Dis daar waar ons mekaar ondersteun, wanneer ons uitdagings het soos bejaarde ouers, wanneer ons bekommerd is oor ons kinders, wanneer ons dalk frustreerd raak met jou kollegas, wanneer jy vir mekaar moet deel dat jou huwelik is onder druk. Dis in hierdie diagram, hierdie ruimte, waar ons geloof uitleef. En op enige gegewe dag kom mense by jou aan met een van hierdie vier. Daar is waarskynlik meer as dit. Iemand kom by jou aan met 'n klomp initiatief, 'n klomp kreatiewe energie. Iemand kom na jou toe met 'n verwagting van jou of van die omstandighede. Of jy leef dalk met 'n sterk bewustheid van dis jou plig. Dis jou werk, daarom moet jy dit doen. Jy moet nou eers ander prioriteite opsy skuif om jou werk te doen. Of iemand kom na jou toe met hulle behoeftes. En dis hierdie soort ontmoetings wat ons elke dag in geloof tegemoet moet gaan en moet hanteer. En ek wil vanoggend voorstel, bid vir daardie ontmoetings, bid vir daardie verhoudings. Maar gaan ook met hierdie ingesteldheid na die Here toe, in gebed, dat jy elkeen van jou verhoudings opdra, ongeag waar jy is, dalk voel jy self vandag, of vol kreatieve energie, vol initiatief, of dalk sit jy in afwachting op, nieuwsgierig, wat gaan die Here volgende doen? Doen jou plig in gebed, bring jou behoeftes na die Here toe. Die beeld wat by my opkom, as ek dink aan die geloofsgemeenskap waarvan ons deel is, waar ons hierdie verhoudings uitleef, is soos 'n waterpyp verbinding. Die waterpyp self is leeg, of wat nou, hy het nie eintlik waarde, tensy hy water kan deur laat vloei nie. En daarom het Alexander McLaren dit soos volg gesê, as hy praat van geloof. Faith is as impotent in itself as the hollow waterpipe. Only it is the way by which the connection is established between the fullness of God and the emptiness of man. So by faith,
divinity flows into humanity. And by it, we take hold of his strength. Vriende, so in jou geloof en in jou geloofsfamilie, laat die water van die Here deur jou vloei. Ek wil jou laat met die geskenk wat ons in Kolossense 1 vers 12 ontvang. Paulus skryf, met blydskap moet julle die Vader dank, omdat hy julle geskik gemaak het om deel te hê aan die heiliges se erfdeel in die lig. En daardie woordjie geskik gemaak is vir my geruststellend en bemoedigend. Want dit sê, ek is genoeg. Die hulpmiddels tot my beskikking is toereikend. Dit sê vir my, ek is geskik, gepas en bekwaam. Die Here kwalifiseer my vir hierdie dag en hierdie taak en hierdie uitdaging. Vriende, ons is geskik gemaak vir hierdie lewe. Ek wil amper sê, you have what it takes to overcome this. Want in Christus en in sy gemeenskap is jy ten volle toegerus vir wat ook al jou pad kruis. En ek wil jou uitnooi en aanmoedig. Neem daardie krag in ontvangs deur gebed. Kom ons word vir 'n oomblik stil. Heilige Gees, dankie vir u gerusstelling. Dankie vir u vertroosting. En dankie dat u die krag van God in ons ontsluit. Ons harte en ons lewens en ons gedagtes oopmaak om ten volle deur u te mag leef. Ons lewe nie halwe lewens nie, Here nie. Ons lewe vol lewens, gevul deur u. As ons vandag in die besonder vertroosting of bemoediging of krag nodig het, mag ons dit by u kom soek. Want ek weet verseker, ons vind dit net by u. Ons bid dit in Jesus se naam.